O, julle, iemand het nou die dag vir my 'n hoedjie gestuur met tossels op. Nou moet ek hierdie hoedjie opsit om vir julle te wys. Weet jy, ek is so lief vir tossels. Ek onthou as kind het ons so, dan vat jy mos 'n kaartbord en jy sny 'n gat, dan het ons ook so tossels gemaak. En hier het ek nou vanmôre 'n hoed met tosseltjies op om vir julle 'n ding te vertel wat hier op Teefontein se werf gebeur het. Hier het 'n ding gebeur julle verlede week. My hart het omtrent gaan staan. Die Augustuswinde het gewaai en gewaai en gewaai. En van alle rigtings, die wind was so onstuimig, want die wind moet mos nou die nuwe seisoen inwaai. So ons weet, Augustus maand moet jy jou staal teen die wind. En is so 4 dae wat die wind so waai. En ek kry die pomp so jammer, want ek dink, ooh, pomp, jy moet tog net hou, ek het nou al gepraat, hoe lief is ek vir 'n windpomp. Wie jy, en elke môre as die wind so waai, en hy draai so in sy stert swaai, so dan dink ek, ooh, pomp, ooh, windpomp, ek wens ek kan 'n groot ding oor hom sit, dat dit windstil is rondom hom. En een môre, dis 'n maandagmôre verlede week, ja, word ek wakker met 'n verskriklike geluid. Die wind waai so. En ek dink dadelik, hier het nou 'n dak afgewaai. Maar dis 'n geluid wat, dit hou nie op nie. Kyk, mens hoor mos nou, as 'n dak het nou nog nie by my afgewaai nie, maar as hy moet afwaai, dan sal ek nou verstaan hoe dit nou moet klink. Maar dis 'n geluid. Nou dink ek, hoe moet ek nou uithardloop en die ding tegemoet hol, of moet ek in my bed bly en bang na die geluid luister? Ek dink, nee, wag. Ek kan nie hier bly lê en wonder wat gaan aan, ek moet uitgaan. En ek hoor hierdie geluid. Julle, maar die pomp se vlerk hang so snaaks. Nou draai, nou is die geluid so vreemd dat dit klink of die kop kan af. Waai, nou sien ek al, nou kom hierdie kop af en hy pyl op my af en hier's ek in 97 stukke gesny. Ek bel dadelik vir Jacques. Ek sê, Jacques, is 'n verskriklike ding. Hier's 'n fout met die pomp, julle moet kom kyk, hierdie kop gaan afwaai, ons is almal dood op hierdie werf. Ai, julle. Hulle is toe op pad in dorp toe en die volgende môre is hulle hier. Toe die vlerk nou intussen afgebreek, nou staan die pomp net so. Wie en ek het besef, die slim mense sê mos hoe belangrik vorm is. Hoe belangrik dit is dat die windpomp heel lyk. En toe sy vlerk nou so hang, toe lyk hy soos 'n gewonde soldaat. Die volgende môre kom die manne. Ai, sis tog julle. Toe hulle nou die stert so kyk. En ek sê vir hulle hoe het dit geklink en weet jy, dit het gelyk soos mense wat afkom op 'n verskriklike ding, want die werk wat nou daar moet gebeur, daai kop weet ek toe nog gelukkig nie, moet nou afkom. Daardie heilige windpomp se kop moet nou afgehaal word. Nou staan ek hier soos 'n volstruis mannetjie oor die werf. Nou kyk ek hoe werk die manne. Hulle haal daai hele kop af. Julle. Nou word ek die volgende môre wakker. Kom uit op die werf. Hier staan die afkoppomp. Maar ek loop eintlik so by hom verby. En ek raak, dit is vir my so seer, want ek kan nie hierdie statige, ek het hom mos laas die hoofman oor 100 genoem. En nou is die hoofman oor 100 sonder 'n kop. Jong, ons loop so treurig oor die werf. Nou moet die manne eers die hele ding terugvat, want Jacques moet nou hoor ek van ratte. Die ratte van die pomp het seer gekry. Nou, ek weet nie wat is 'n rat van 'n pompie. Ek dink is maar soos 'n rat van 'n ryding, sal ek nou maar sê. 2 dae later is hulle terug nou Jacques, o, hy kan baie wonderlik werk met masjiene en ou goeders. Toe is dit die eerste keer in 50 jaar dat hy die ratte van die pomp regmaak. Julle, die manne kom hier aan, die pomp lê nou op sulke soutsakke toegegooi, want hy moet nou nie stof kry nie, en toe hulle die sak so afhaal, nou kan ek ook kyk. En het lyk regtig of 'n windpomp ook derms het. Dis sulke goed wat hier staan in sy skeppers is nou almal los, hulle het hulle nou afgehaal, hulle kom vas, hulle hak vas aan sulke goedjies. En om die manne dop te hou, moet hulle weet saam waarom te vat, waarom te los. En ek hoor aan die praat, die manne is gespanne, maar hulle hou die fokus, hulle hou die fokus. Laatmiddag is die pomp se kop op en sy briek is reggemaak. Julle. Nou het sy hele lied verander. Sy lied was mos vroeër gewees kitkak kak. Kitkak kak. Nou sê ek vir Jacques, maar die lied is dan nou heel anders. Hy sê nee, die pomp is nou reg. Hy loop nou soos 'n jong Mercedes. Jy hoor, hy spin soos 'n katjie. Krrr, draai. Krrr, draai. En die watertjies kom uit. So nou leer ek nou die nuwe lied van die nuwe windpomp ken. En die dam het dan maar so gestyg, want die skape moet drink en die plante moet hier op die werf water kry, en as die pomp nie draai nie, dan sak die dam sommer. Maar hy klim en ons kyk hom so baksteen. Hy was eers 6 bakstene van bo af. Nou vanmôre sien ek hy's 2 bakstene van bo af. Maar kan nie vir julle sê hoe bly is ek dat my hoofman oor 100 weer sy kop op sy skouers het.